Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandag aand en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Ek glo en vertrou julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Kom ek bid vir ons vir die aand. Here, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanaand. Aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek vir my boetie en sissa kan bid vanaand. Vader, baie dankie dat U ons deur hierdie dag gedra het. Vader, dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie dat ons tot soveel in staat is om te kan doen. Vader, baie baie dankie vir al die seëninge en die voorsiening uit die wonderlike hand. Vader, en baie baie dankie dat ons weet ons is nooit alleen nie. U is altyd met ons. Dankie, Here. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap vanaand. Mag elke een van hulle 'n soete nagrus ontvang. Vader, my gebed is dat my boetie en sissa sal verfris en versterk word wanneer hulle slaap. Mag hulle kalmte beleef wanneer hulle slaap, rustigheid ervaar in hulle gedagtes en in hulle gemoed. En ek bid vir vrede in hulle harte, Vader, dat selfs hulle drome vol vrede sal wees in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook vir elkeen wat werk vanaand. Raak asseblief my boetie en sissa aan daar waar hulle werk. Ek bid, liewe Here, dat elke een van hulle gevul sal wees met wysheid en met insig. Vader, mag hulle net ervaar van hoe U hulle vul, liewe Here, met krag om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë, al is dit in die aand. Ek bid, Here, vir 'n seën oor hulle werk. Ek bid vir seën oor hulle gesondheid in Jesus naam en beskerm hulle geliefdes by die huis. En dankie vir wat hierdie mense doen om vir hulle geliefdes te sorg by die huis. Dankie, Here. Vader, vir aktiwiteite wat vanaand plaasvind by kerke, ek bid, liewe Here, nie net by die kerk nie, maar oral waar 'n aktiwiteit plaasvind wat te doen het met Bybelskool en met 'n kursus, vra ek om hierdie verrigtinge te seën. Ek bid in Jesus Christus naam, liewe Here, dat U teenwoordigheid elke vertrek sal vul. En ek bid, liewe Here, dat die kennis wat oorgedra word op 'n vlak bedien word dat elkeen dit kan verstaan in Jesus Christus naam. Vader, my gebed is ook so vir selgroepe en gebedsgroepe en Bybelgroepe wat bymekaar kom. Vader, my gebed is dat elke groep geseën sal wees. Mag die Heilige Gees die boodskap oopbreek en ek bid dat elke een iets sal kan ervaar van vanaand se byeenkoms. Asseblief, Here. Vader, mag die teenwoordigheid elke vertrek vul, aanlyn of fisies, in Jesus naam. Vader, ek bid, beskerm asseblief my boetie en sissa daar waar hulle self bevind. En ek vra in die kosbare naam van Jesus dat elke boetie en sissa veilig gehou word. In Jesus naam is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, dan bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.